Goeie graad 10's, nou regtig hoop ek sien julle vandag al by die skool, en nou ja, hopelijk een van die dag. So ons gaan aan met vulkane, in julle aantekeningen met julle blaane bladsy 24, en dan in julle handboek bladsy 135, 136, 137. Die foto wat julle hier voor julle sien, is een voorbeeld van een spleet vulkaan. Want daar mens denk altijd dat een vulkaan is een vulkanische keel, maar ek het laatst ook met julle gepraat oor een spleet vulkaan, so daar is soos een kraak in die aardkos en hy magma beweeg dan uit en hy gaan hy stol dan op die oppervlakte weerskante van die van daar die spleet. So nie alle vulkane vorm die keelvormige landvorm nie. Goed, die huiswerk wat julle vir vandag moes gedoen het, is in jou handboek bladsy 136 en 137. Dan het ek ook vir julle drie vrae gegee. Hoe kan vulkane voorspel word? En dan hoe kan mense hulself voorberei vir vulkaniese uitbarstings? Plus, ek gaan dat julle nuwe werk ook afskryf vandag. En dan die gevallestudie op bladsy 137. So in jou aantekening is dit nou bladsy 24. Kan julle sien, hier is 'n vulkaan. Die vulkaniese keel. En hoe verskil dit dan van die spleet vulkaan? Goed, ek het laas vir julle gesê, dit is die drie vrae, en dan ook gaan ons kyk na die gevolge van vulkaan. Nou, hoe kan vulkaniese uitbarstings voorspel word? So, as jy gaan kyk het in jou skrif, bladsy 136, so jy hierdie gekry het, as jy dit nie het nie, dan moet jy dit nou maar pause en dan afskryf. So klein aardbewings kan op seismograwe gemeet word, so dis daar die instrument. Dan daar voor die uitbarstings begin, warm magma beweeg en veroorsaak dat die grondtemperatuur styg. So mense monitor in die omgewings die hele tyd die temperatuur van die omgewing en dan ook van die grond. En dan ander aanduiding dat daar 'n uitbarsting gaan wees, is die vulkaan gee ewesklik meer gas en stoom af, hoe nader dit aan die uitbarsting kom. Dan, stygende magma veroorsaak dat die vulkaan uitswel en soms met 'n bult staan. En amper is jou, soos as jy jou mond opblaas, soos so die vulkaniese berg begin homself dan opblaas. Nou, wat kan mense doen om hulle voor te berei vir 'n vulkaniese uitbarsting? So hierdie was die tweede vraag wat julle moes doen. Skryf af as jy dit nie het nie. So daar moet mense wees wat die vulkaniese uitbarstings monitor en daar moet waarskuwingsstelsels in plek wees. Dan ene wat nie daar staan nie is dat inwoners moet waar hulle kan probeer sorg dat hulle goed gekonnekte is. Net dat hulle weet om boodskappe te kry. Is dit nou met die internet, is dit met die radio of wat ook al goed gekonnekt wees. Dan maak seker dat nooddienste voorbereid is op 'n uitbarsting. Dan bring 'n ontruimingsplan in gereedheid. Dan baie belangrik, die inwoners moet ook bewus wees van die plan en hulle moet ook presies weet wat om te doen. Indien daar 'n uitbarsting is, waarheen gaan die mense wat in 'n sekere deel van 'n stad bly? Mense in 'n ander deel van die stad gaan byvoorbeeld by mekaar kom in 'n ander groter gebou as aan die ander kant van die stad. Maak seker dat mediese dienste gereed is vir aksie en dan organiseer noodvoorrade soos water en voedsel. So mense wat in die omgewings woon is gerad. Hulle is gewoonlik weet hulle precies wat om te doen en wanneer, en dan het hulle ook hulle noodvoorraad. Goed, ek wil ook hê dat julle as ons kyk na die gevolge van vulkanisme, ek het nou hier gesê dat julle moet afskryf, so aan die een kant positiewe gevolge en dan negatiewe gevolge. Nou, 'n vulkaan kan 'n toeriste attraksie wees, byvoorbeeld die groot kraters, dan kry mens ook baie keer nabij aan vulkane kry jy warmwaterbronne en dan geysers. So geyser is dan nie die ding wat jy in jou huis het nie, dit is soos water wat uit die grond uitspuit soos 'n fontein.
maar is niet koude water, die maar warm water. Mens kry baie van dit in Nieu-Seeland. Dan vulkanische as is goede bemesting, so dit maak die grond vrugbaar. Dan vulkanische materiaal vorm vrugbare grond. En dan diamante kom soms voor in ou vulkanische pijpen. Nou die Kimberley mine is so 'n ou vulkanische pijp. Wat is die negatieve goed? Gevaarlijke gassen en deeltjies word vrygestel. Die as kan die watervoorraad besoedel. Die as kan ook sig belemmer, sodat jy nie makkelijk kan sien nie. En dit ontwrig vliegtuie se vlugte. En dan modderstortings kan nedersettings oorstroom. So jy kan julle sien, daar in die agtergrond is een uitbarsting en dan dit verhinder die sig. Mense kan nie mooi sien nie. Kan nog negatieve impakte van vulkane, dit kan lei tot dood en besering, skade as gevolg van brande wat uitbreek, die giftige gasse veroorsaak long- en asemhalingsprobleme, dan as begrawe geboue en die landskap, dan modderstortings kan voorkom, en dan stof kan baie lang in die atmosfeer bly. En as dit baie lang in die atmosfeer gaan bly, gaan dit die effek hê op klimaat, maar dit het ook die effek op vlugroutes, vliegtuie wat moet vlieg. Kan naar die positieve impacts, jy gaan net aan in daar die kolom wat jy gehad het, die basalt verweer om vrugbare grond te vorm, ons het al gesê van die vulkanische as is goeie bemesting, ons het ook al gesê van warmwaterbronne en kiezers, en minerale soos diamante word daarin gevind, en dan die vulkane verskaf gebiede van navorsing oor die samenstelling van die aarde. Goed, so ek het dit nou weer hier opgesom, so ek wil dit julle nou weer, julle sien ek het sê daar gesê skryf af, so jy gaan kyk nou wat hier staan en wat jy nie het nie, en dit vul jy dan in. Selfde aan die negatieve kant, vul in dit wat jy nie het nie. Graaddiens is belangrik dat julle skrift asseblief op datum hou. Goed mense, nou gaan ons vir my na bladsy 137 in jou handboek, en dit gaan oor hierdie vulkaan Nyiragongo in die DRK, DRK, Democratische Republiek van die Congo. Nou hier het ek twee foto's daarvan gekry, so daar is jou vulkanische berg, daar is die krater, en hier is nou daar selfde krater, net een prentjie van boe af, meer van boe afgeneem van die krater. So daar kan julle sien die magma wat daar aan die gang is, wat besig is om te kook. Ek wys net hier vir jou op 'n kaart, so dat hier is Suid-Afrika, dan daar is die DRK in die middel van Afrika, en dan daar die vulkaan is hier aan die ooste kant van die Democratische Republiek van die Congo. Die hoofstad van die DRK is Kinshasa, en dan hier is daar die aardbewing naby die dorpie, Goma. Kom ons kyk nou na die vraag. So by nummer 1 vraag, wat se type vulkaan is die Nyiragongo vulkaan? So dis 'n stratovulkaan. Dan by nummer 2 vraag, wat is die eienskappe van 'n stratovulkaan? Hulle noem dit ook 'n saamgestelde vulkaan. Hoekom? Want dit bestaan uit lava en as. Dit het 'n steil helling en dan neuwe kraters kom voor. Goed, by nummer 3, vra hulle nog eienskappe van hom, van hierdie spesifieke krater. Die krater is 2 kilometer diep, so die krater daar, dis eintlik baie diep. Dan een lava meer kom voor, so ek het dit nou vir julle probeer wys, die lava meer, en dit is aan die ooste kant van die Democratische Republiek van die Congo. Ons kort dit sommer af, DRK. Dan, wat dink die plaaslike mense van hierdie vulkaan? Hulle beskou dit as 'n heilige berg, want hulle glo dat bose geeste binne in hierdie berg vasgevang is. So baie heilige berg vir die mense van daardie omgewing. Goed, mense, vraag 9.
Die antwoord hier is, die enigste vulkaan in die wereld met zulke stijlkante, die lava vloei dan baie vinnig af en verspreid oor een groot gebied. Die lava is baie vloeibaar, wat ook maakt dat het oor een groot gebied verspreid. Goed, so hoe meer vloeibaar die lava is en hoe stiller die helling is, hoe verder gaan die lava dan uitbeweeg en hy gaan dan een groter gebied dan beïnvloed. Goed, nou vra hulle wat er materiaals is in plek om hier die vulkaan nie te beheer nie, maar om die gevolgen daarvan so effens te beheer. Vulkane word meer gereeld gemonitord of doopgehou deur kenners. Daar is vroeë waarschuwingsstelsels in plek om die vulkanische activiteit te monitor. En dan opleiding aan die inwoners in verband met die gevaren van vulkane en hoe moet hulle optree tydens en voor die tyd en na die uitbarsting. So hoe moet hulle optree voor die uitbarsting, tydens die uitbarsting en dan na die uitbarsting. Goed mense, ek wil vir julle werk gee vir volgende keer. Volgende keer gaan julle kyk op bladsy 139. Die St. Helensberg vulkaan, bladsy 139, ek wil dat julle daar die vraag voltooi. Dan is daar ook vraag op bladsy 143, as ook bladsy 144 en 145. Graad 10, ek vraag julle baie mooi om op datum te bly, sodat wanneer ons mekaar weer sien, dat ons net kan aangaan met die werk. Dit wil vir my voorkom asof daar net so 2 of 3 van julle is wat nie julle werk doen nie, maar mense sou dis vasbyt en ons help mekaar en ons sodra die skool begin dat ons net kan aangaan met ons werk. Totsiens graad 10, mooi bly, pas julle self op.